Goeiedag liewe vriende, ek groet u in die wonderbare naam van ons koning Jesus. En vandag wil ek met u 'n gedagte deel, prys die Here in moeilike tye. Ons lees in Psalm 95 vers 6. Kom laat ons aanbid en neerbuk, laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Nou as ons eerlik moet wees, kom aanbidding ons God en koning toe. Ons moet sy lof uitspreek en besing uit ons hart met liefde, vreugde en dankbaarheid. Ons erken daardeur dat Christus die rots van ons verlossing is en daarom moet ons lofliedere sing tot eer van hom wat op die troon sit en tot eer van die Lam. Maar dalk voel jy nie vandag of jy die Here kan prys en aanbid nie, aangesien jou omstandighede maar sleg en negatief blyk te wees. Jy weet jy moet, maar daar is 'n donker wolk in jou gemoed. Wanneer 'n kind van God moeilike tye beleef, vind hy of sy dit soms moeilik om die Here te prys. Daar is persone wat met my sal verskil oor die saak wanneer ek sê, ek kan God nie altyd prys vir die omstandighede waarin ek verkeer nie. Ek kan God prys vir wie hy is, maar nie noodwendig vir hoe my omstandighede ontvou nie. Nou kom ek verduidelik. Jy sal nie voel om die Here te prys wanneer daar ekstreme dinge in jou lewe gebeur nie. Byvoorbeeld, as jy afgelê word by die werk, of as jou lewensmaat skielik siek word of sterf. Ja, ek weet dit is drastiese voorbeelde, maar die omstandighede is dalk veel erger as hierdie voorbeelde. Ons sal wel die Here kan prys, omdat hy ons deurdra deur moeilike omstandighede. As ons stil word as kind van God, sal jy sy teenwoordigheid so sterk aanvoel, terwyl jy jou lewe weer bymekaar sit, of dalk in rou verkeer, of dalk die uitkoms raak sien in die probleem wat jou tuister. God begeer dat ons in sy teenwoordigheid op hom sal fokus en nie op die omstandighede waarin ons verkeer nie. Dit was toe Petrus afgekyk en die golwe gesien het, dat hy ervaar het dat hy besig was om te sink. In Matteus 14 vers 30 lees ons, maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. Terwyl hy op Jesus gekonsentreer het, het hy veilig op die water geloop. Ek wil jou aanmoedig, aanbid die Vader, eer hom met jou hele hart, prys hom vir jou redding en dat jy sy kind is, en dank hom vir sy hulp in die verlede, in die hede en ook die toekoms wat kom. Dank hom vir sy voorsiening en bewaring tot nou toe. Open sy woord en lees sy woord, lees dit stadig en bepeins sy woord. As jy onseker is, lees die psalms en kyk hoe God vir Dawid en vele ander onderneem het, toe hulle omstandighede donker was, en luister hoe dikwels Dawid en die ander ook verklaar, soos byvoorbeeld in Psalm 52 vers 11. Ek sal u altyd loof vir wat u gedoen het. Voor u dienaars sal ek u naam prys, want u is goed. Dawid se geheim het hierin gelê dat hy bereid was om op die Here te wag vir hulp en uitredding. Die psalm is skryf in Psalm 119 vers 70 en 71. Hulle staan koud teenoor u wet, maar ek verlustig my daarin. Dit is vir my goed dat ek swaar gekry het, want daardeur het ek u voorskrifte geleer. God het nie van jou vergeet nie, en hy het ook nie jou gebede geweier nie, maar hy is moontlik besig om aan jou te openbaar hoe groot sy goedheid is, vir die
wat op hom wag. Ek wil afsluit met daardie bekende teksvers in Jesaja 40:31. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Mag die Here jou deurdra in die beproewing en die probleme wat jou in die gesig staar. En mag hy jou seën, mag hy jou bystaan en mag hy jou vrede gee. Ek groet u tot volgende keer. Totsiens.